Dag sien alle graad 10 leerders al buite en baie welkom by nog 'n les aangebied deur Media 24 vir die online wiskunde. En ons spannetjie is van die Hoër Volkskool Potchefstroom en ek gaan vandag vir Moller van den Berg die geleentheid gee om dan gou die res van die spannetjie gaan julle voor te stel. Hallo almal, ek is Moller van den Berg soos julle gehoor het. Ons het dan vandag twee van my goeie vriende, Corney Prinsloo wat 'n uitstekende sportsheld is by ons skool. En dan Zanel Winter, wat ook baie goed is op die sportsvelde, maar sy presteer ook by die klas. Nou gee ek die woord weer terug aan meneer. Dankie. Asai, soos jy die graad 10 al buite gehoor het, nie net is hierdie oudkies en dames syferbreine nie, maar hulle bring ook natuurlik hulle kant by die buitemuurse afdeling ook. So, kom ons begin sommer dadelik met ons les vir vandag. En ek wil gou my leerders seker maak, almal van julle kan die skyfie sien daar op julle skerm. Ja, meneer. Ja, meneer. Wat sê? Reg, en ons is dan vandag by wiskunde. Ons is dan vandag by ons 12de les wat ons al hierso aanlyn aangebied het en ons kyk vandag 'n bietjie na die parabool. En die parabool is een van die familie van die grafieke wat jy ook gaan leer om te teken. En onthou dat ek vir julle gesê het gratine Nooit wil ek trane op my gesig sien as jy wiskunde doen nie. Ek wil altyd 'n glimlag sien. Wiskunde is nie so moeilik nie. Daar's 'n paar goedjies wat jy elke dag moet leer en dan op die einde van die dag gaan jy dan sukses behaal. Nou, kom ons spring sommer dadelik weg. En ons kyk nou, ek het nou gesê ons gaan kyk na die parabool. So as ek sê ons gaan kyk na die parabool, dan kom ons kyk gou dadelik na daai vergelykingkie wat daar is. Y is gelyk aan ax kwadraat. En ewe skielik doen jy vir die eerste keer nou 'n grafiek waar die veranderlike x gekwadreer gaan word. Nou kom ons kyk gou, hoe lyk die pad van hierdie parabool? Nou kom ons sê byvoorbeeld daar is Moller en Moller besluit hy gaan golf speel en daar slaan hy daai golfbal en kyk net ewe skielik die rigting wat hierdie golfbal gaan volg. So hierdie roete of hierdie pad wat die golfbal hierso volg, hierdie spesifieke traject hierso, dit is baie dieselfde vorm as die grafiek van 'n parabool. Nou julle kan nog dink aan 'n paar sulke objekte wat hierdie roete kan volg. Dink byvoorbeeld as Corney byvoorbeeld besluit hy moker daai cricketbal, dis omtrent min of meer moontlik die roete wat die cricketbal eintlik basis kan volg. Kom ons sê byvoorbeeld Zanel besluit om op die hokkieveld daai hokkiebal 'n bietjie te flip daarso, dan is dit min of meer dieselfde roete as wat dit basis hierso gaan gaan. Nou kom ons kyk gou byvoorbeeld na nog voorbeelde van die parabool. Waar dit eintlik hierso gaan is as jy gaan kyk hierso na 'n radioteleskoop en as jy nou baie mooi gaan kyk na hierdie satellietskottels basis hier binnekant. Nou hierdie vorm hierso, dis die vorm van 'n parabool. En hierdie parabool hierso het 'n enkele fokuspunt. So wat nou eintlik basies kan gebeur is ons kan in die wêreld van satellietskottels en radioteleskope het ons 'n ontvanger en ons het basies 'n versender en dis natuurlik 'n manier hoe ons byvoorbeeld die selfone kan kry om aan mekaar te kan koppel via die verskillende satellietnetwerke daarbo. En as jy maar kan kyk daaronder sê ek vir jou 'n parabooliese toestel het 'n enkele fokuspunt en dit help dat die straling ontvang en versterk of versend en versterk kan word. En dan sê ek vir jou ook byvoorbeeld hierso, kom ons dink byvoorbeeld aan 'n flitsweerkaatser. As jy kyk in die binnekant van hierdie flitslig, dis min of meer wat jy in die binnekant gaan kry en hoe dit basies gaan werk is as die gloeilamp daarso is. Dis my enkele fokuspunt wat ek daarso het, is dit min of meer wat met die strale basies gaan gebeur. Dit gaan byvoorbeeld weer kaats teen my parabooliese reflektor en dan op die einde van die dag word al hierdie ligte hierso uitgestraal. So baie belangrik, as jy byvoorbeeld 'n motor sou bestuur en hierdie lig is byvoorbeeld nie reg by jou motor se ligte nie, dan beteken natuurlik dat hierdie gereflekteerde strale kan eintlik baie swak skyn in die pad en kan natuurlik lewensgevaarlik wees. So net om vir julle 'n idee te gee, as ons sê y is gelyk aan ax kwadraat, y is gelyk aan ietsiekie x kwadraat. Daai ietsiekie x kwadraat sê vir jou op die einde van die dag, dit is die vorm van die grafiek waarmee ons gaan werk. Nou kom ons kyk gou byvoorbeeld hierso.
as ek hierso vir jou assistasie sal gee en ek sal sê kom ons kyk byvoorbeeld aan y is gelyk aan x kwadraat. Nou Molle, kom ons begin gaan by jou. As ek besluit ek maak vir x 0. Daarso. Wat is 0 kwadraat? 0 meneer, ekskuus. Dis 0. So dit wil sê min of meer my punt gaan min of meer daar geplot word, né? Nee? Okay. So kom ons gaan volgende. Kom ons sê wat gebeur as ek hierso gaan en ek besluit ek gaan vir x 1 maak? Wat is 1 kwadraat? 1 meneer. Ek sê die punt is min of meer daar. Ek gaan byvoorbeeld volgende gaan sê, okay, kom ons kyk byvoorbeeld wat gebeur as ek byvoorbeeld vir 2 sou kwadreer hierso. Wat is 2 kwadraat? 4 meneer. So gaan ons aan en môre so gaan ek die hele tyd 'n paar punte plot. Hier sal ek byvoorbeeld gevat 3 en wat is 3 kwadraat? 3 kwadraat is 9 en so gaan druk aan die ander kant ook. Ek gaan kyk na -1 kwadraat. -1 kwadraat is -1 maal -1 en is +1. -2 maal -2 is +4 en ek gaan kyk na -3 maal met -3 is +9. En nou wat gebeur oomblik as ek 'n lyn deur al daardie punte sou trek, dan is dit hoe my grafiek gaan lyk. En dit is dan y is gelyk aan x kwadraat. En Moller en kort hy en zo nou. Maak gaan met jylle hande hierdie vorm voor jou. Ok, so as jy jou hand in so'n bakkie voor jou hou, ok, kom ons kyk gaan baie mooi. Die oomblik as jou vingers na boe wys, so wat hierdie grafiek maak na boe oop. Hierdie vorm noem ons konkaaf. So hierdie grafiek is konkaaf na boe. Ok, en jy gaan sien, 'n grafiek kan bietjie van konkaviteit ook verander. Nou kom ons kyk na die volgende grafiek. Kom ons kyk byvoorbeeld na y is gelyk aan x kwadraat min 4. So wat basies gebeur is, ek gaan al hierdie punte weer vat, ek gaan kwadreer en dan gaan ek dit basies net 4 eenhede gaan ek basies afskei. Nou kom ons gaan gaan. Kom ons vervang gaan vir x met 0. Corneille, wat is 0 kwadraat minus 4? Minus 4, meneer. Nou, ek het 'n goeie idee, dis waar my punt gaan lê. Kom ons vat gaan vir 1. Wat is 1 kwadraat minus 4? Minus 3, meneer. Ek het so'n goeie idee, dit gaan miskien daarby minus 3 wees. Kom ons gaan kyk op volgende. Wat is 2 kwadraat minus 4? 0, meneer. Ek het idee, dit kan miskien daarby 0 wees. Volgende, wat is 3 kwadraat minus 4? Dit is 5, meneer. Dit lyk soos 5 kan wees, en ek doen precies dieselfde aan die ander kant. En nou as ek my grafiek gaan trek, kan jy sien precies, hier is my parabool baie mooi getrek. Nou, Moller, wat kom jy achter op die einde van die dag, toe ons hierdie pink grafiek geteken het, wat kom jy achter van die punte aan hierdie kant van my y-as? Hoe vergelyk jy het met die punte aan hierdie kant van die y-as? Meneer, is precies die selle, hulle mirror net. Alle mirror, met ander woorde wat Moller sê, is eintlik 'n spieelbeeld van mekaar. So met ander woorde, dit is 'n refleksie van mekaar, né? Hierdie twee punte. En hy het baie mooi woord gebruik. Hy het gesê dit mirror, dis 'n spieelbeeld. So dit wil sê dis simmetries. So wat kom ons agter op hierdie oomblik? Wat is die y-as? Die y-as is die as van simmetrie. Want die punte is simmetries weerskante van die y-as. Nou kom ons kyk na ons volgende een, y is gelyk aan x kwadraat plus 1. Soos aan nou, kom ons begin weer by hierdie punte. Wat is 0 kwadraat plus 1? Meneer, dis 1. So ek kry 'n goeie idee, ek gaan miskien my punt daar plot. Volgende, wat is 1 kwadraat plus 1? Meneer, dis 2. Volgende eenetjie. Ek het daai is 2 kwadraat, ekskuus, ek moes seker vat 2 kwadraat, wat ek kwadreer het, ek het net 'n punt daar gaan ingesit, en nou kom ons kyk gaan ons volgende punt wat ons hier sou doen is, wat is 3 kwadraat plus 1? Meneer, 10. Dit is 10, né? En nou wat weet ek precies hierso? Ek weet, dat hierdie punt gaan precies symmetries oorgaan na daai punte, en daai punt gaan symmetries baie mooi oorgaan na daai punte, so op die einde van die dag, as ek dan daar sou gaan, en ek sê die punte in, en dis in my grafiek dan, basis dat die punte gaan gaan. En in albei gevalle, het ek 'n parabool het ek geskets, en wat is die vorm van die parabool? Die parabool is konkaaf na bo. Nou wil ek gaan baie mooi kyk. Sanali, kom ons kyk na die pink grafiek. Die pink grafiek, y is gelyk aan x kwadraat.
Dit noem ek my moederfunksie. Moederfunksie sê vir jou, dis hoe die grafiek oorspronkelijk gelyk het. En die blou grafiek en die groen grafiek is als gevorm uit die pink grafiek uit. So nou net, as ek die pink grafiek aan sy oorkies vat, wat moet ek met die pink grafiek doen nadat ek om aan sy oorkies gevat het, om by die blou grafiek te kan uitkry? Meneer, ons moet om 4 eenhede afskuif. So as ek die pink grafiek aan sy oorkies vat en ek skuif om 4 eenhede af, dan beteken dit by einde van die dag, ek het my pink grafiek het ek getransleer na my blou grafiek toe. Zanelli, waar koos vir Kornay, Kornay, as ek hierdie blou grafiek hierso sou vat, hierdie x kwadraat min 4, en ek vat hom aan sy oorkies, wat moet ek met die blou grafiek doen om by die groen grafiek uit te kom? Moet hom 5 eenhede opskuif, meneer. Ek gaan hierdie grafiek basis 5 eenhede na bo transleer. Dis eintlik basis wat ek hierso gaan doen. So, dit is baie belangrik dat julle die translasies van grafieke ook baie mooi sal verstaan. Ons kan grafiekies aan hulle oortjies vat en ons kan hulle natuurlijk op en afskuif. En wat kom jy achter? As ek 'n grafiek basis aan sy oortjies vat en ek skuif hom na onder, wat gebeur met die x-waardes op die x-as? So wat in eintlik basis gebeur is, as ek hierdie grafiek nog afwaarts sou skuif tot hieronder, by min 9, nee, dan beteken die x-afsnitte gaan mos nou eintlik, hierdie x-afsnit gaan meer na links beweeg, en hierdie x-afsnit gaan meer na rechts beweeg. Dis wat gebeur as ek die grafiek sou transleer. Nou kom ons kyk op bevind na hierdie voorbeeld hierso, daar geef jy die grafiek y is gelyk aan x kwadraat, ek geef jy die grafiek y is gelyk aan 2x kwadraat, so kom ons plot gaan die grafiek y is gelyk aan 2x kwadraat, ek gaan dood eenvoudig en ek sê 1 kwadraat is 1 maal met 2 is 2, en ek vat my volgende punt hierso, ek sê wat gebeur as ek 2 in vervang moler, wat is 2 kwadraat moler? 4 meneer. Wat is 4 maal met 2 moler? 8 meneer. Ok, en ek gaan vir nog een punt hierso, en ek gaan sê wat gebeur as ek vir 3 in vervang, 3 kwadraat is wat? 9. Maal met 2 is wat? 18. Ok, en wat gebeur nou? Ons vermoed dat hierdie punt is symmetries om die y-as gaan wees, so daar is my ander punt, daar is my ander punt, en daar is my ander punt. En wat gebeur as ek hulle verbind? Dan krijg ek ook weer 'n parabool, daar is my grafiek, en hy symmetries om die y-as. Maar, Molle, as ons kyk na hierdie grafiek, wat gebeur met die dele wat symmetries is om die y-as? Word hulle nader aan mekaar getrek? Ja, hulle word nader aan mekaar getrek. Hulle nader aan mekaar, word hulle basis getrek, nee? So Moller, ons is nou besig om eintlik hierso te sê, ok, wat is die koëffisiënt voor x kwadraat hierso? 1, meneer. Wat is die koëffisiënt hierso voor 2? Ag, voor x kwadraat? 2. Ok, nou wat ek altyd my leerders sê, Moller, ek sê altyd vir hulle, kom ons gaan kyk bijvoorbeeld na hierdie pink grafiek, nee, die getalliekie voor die x kwadraat, so kom ons sê die getalliekie is 'n 1, nee, die getalliekie is die krag wat die twee gedeeltes na mekaar toe trek. Okay. So wat gebeur by blou? Het ek 'n groter krag of 'n swakker krag? 'N groter een, meneer. Ek het 'n sterke krag, so wat gebeur? O, die dele gaan nog steeds na mekaar te gaan, stem my saam, ne? Ok? En nou, Molle, wat denk jy met y is gelyk aan 3x tot die mag 2? Hoe gaan die groen grafiek lyk? Nog nader aan mekaar, meneer. Dit wil sê, die grafiek gaan eintlik baie smal om die y-as wees, ne? So met ander woorde, kom ons kyk, hoekom is dit so? As ek vir x met 0 vervang, dan 3 maal met 0 kwadraat gaan vir my die punt 0,0, ja? Kom ons vervang vir x met 1, so 1 kwadraat is 1, en 1 maal met 3 geef my 3, so daar is hy. Kom ons vervang vir x met 2, 2 kwadraat is wat, Molle? 4, meneer. 4 maal met 3 is wat, Molle? 12, meneer. So kan jy sien, die punt gaan so toe. So wat gebeur met al hierdie punte? Hierdie punte lê allemaal aan die binnenkant van my blou grafiek. En wat gebeur as ek 'n 3 gaan insit? 3 kwadraat?
is 9 maal met 3 is 27, so hy gaan eigenlijk nog daar boe lê, né? So kom ons kyk symmetries aan die ander kant, en daar is ek my grafiek teken, daar is my groen grafiek. So wat kom ons achter? My pink grafiek is y gelyk aan 1x tot die mag 2. Y is gelyk aan 2x tot die mag 2, beteken zoop, maak daai krag 'n bietjie sterker tussen die twee dele van die grafiek, so dat beteken die dele kom nog nader mekaar, dis blou. En nou maak ons hom nog sterker, ons maak 'n 3, so wat gebeur? Die dele kom nog nader mekaar, so dis y is gelyk aan 3x tot die mag 2. So wat dit eintlik beteken is, Moller, ek kon in die eksamen vir jou gesê, hierdie is grafiek 1, hierdie is grafiek 2 en die groen is grafiek 3. En dan kon ek vir jou gesê, pas hierdie vergelykings by die grafieke. En dan moes jy geweet het, die grafiek waar die dele die naaste aan mekaar is, is die een wat eintlik die sterkste aantrekking het, soos die grootste getal, so dit is 3. Blou gaan 2 wees en pink gaan dan basis 1 wees. Dis net om vir julle te sê, wat is die invloed van die koëffisiënt van x tot die mag 2? En kom ons kyk gaan. As die koëffisiënt van x tot die mag 2 groter word, word die kurwe nouer in die x-rigting nader na die y-as. OK, dit is eintlik so eintlik vir jou gestel. As die koëffisiënt van x tot die mag 2 groter word, word die kurwe baie nouer in die x-rigting na die y-as toe wat ons om basis gaan trek. Nou kom ons kyk na die volgende enetjie hierso. So, Corneille, ek sê vir jou y is gelyk aan x tot die mag 2. So daar word vir jou gegee. En nou gee ek vir die vergelyking y is gelyk aan 1/2 x tot die mag 2. So Corneille, my vraag is nou, as ek 'n blou grafiek moet teken, gaan die dele nader aan mekaar toe getrek word as by die pink grafiek of gaan die dele verder van mekaar afval? Verder van mekaar af, meneer. Ja, want het is mekaar gesê, nee, want daar is nie heeltemal wiskundig korrek, nee, maar is 'n manier vir ons om dit te kan onthou. Die koëffisiënt van x tot die mag 2 is daai krag wat die dele by mekaar hou. So as daai een nou swakker word, dan word die krag swakker, dan beteken dit die dele val verder van mekaar af. Maar kom ons gaan kyk, hoekom is dit so? Kom ons besluit ek vervang vir x met 0. So 0 kwadraat maal met 1/2 is 0. OK? So kom ons gaan en ek vervang nou hierso. Byvoorbeeld, kom ons sê ek gaan nou hierso besluit ek gaan vir x hierso met 2 vervang. Wat is 2 kwadraat, Corneille? Is 4, meneer. En wat is die helfte van 4, Corneille? 2, meneer. Daar is dit, né? En nou kan ek byvoorbeeld sê, OK, kom ons kry nog 'n waarde byvoorbeeld hierso as ons 'n waarde byvoorbeeld gaan opval. Ons kan byvoorbeeld soos kyk na 3, 3 kwadraat is 9 en die helfte van dit is ergens daarso by 4,5 en dis min of meer hoe my punte gaan hardloop. En so plot ek vinnig al my punte in. Jy kan klomp punte vir jouself gaan inplot daarso en ek verbind daardie punte en is presies soos ons voorspel het, Corneille, die dele gaan verder van mekaar af val. OK? As die koëffisiënt groter word, is die dele nouer om die x-as. As die koëffisiënt kleiner word, is dit eintlik baie wyer om die y-as, ekskuus, dis die y-as waarvan ek hiersoop praat. En kom ons sê y is gelyk aan 1/4 x kwadraat. So Corneille, wat gaan met daai groen gebeur? Waar gaan groen wees? Gaan groen voor pink lê? Gaan groen tussen pink en blou lê of gaan groen buite blou lê? Meneer, groen gaan buite blou lê, heel aan die buitekant. Ja, want nou wat gebeur? Nou word daai krag nog swakker. So dit wil sê dit gaan nog wyer wees. So jy gaan hier gaan plot vir jou paar eilike punte en al die punte, jy kan as enige punt plot in die eksamen wat jy wil, solank dit reg is en daar verbind ek dit en daar het ek my grafiek het ek dan op basis geteken. So wat moet ons hierso onthou? Die belangrikste wat ons hierso eintlik moet onthou is as die koëffisiënt van x tot die mag 2 kleiner word. Dit wil sê hierdie koëffisiënt word al hoe kleiner. Dit wil sê ons beweeg van 1 af na 0 toe, né? Word die kurwe wyer. Onthou, hoe groter die koëffisiënt word, word die kurwe nouer, nou word die kurwe wyer. Dit raak in die x-rigting weg van die y-as af. Onthou, die vorige een het na die y-as toe gegaan, hierdie een raak weg van die y-as af. Dis die negatiewe. En nou sê ek teken die kwadratiese grafiek van y is gelyk aan x tot die mag 2 min 4. So ek dink julle het eintlik 'n goeie idee wat met hierdie grafiek gaan gebeur. OK. Maar kom ons kyk gou.
Ekstrem mag 2, wijsgif my met julle hand, hoe lyk Ekstrem mag 2, lyk die vorm van hierdie grafiek? Dis maar so, dis dit, so jy kan met jou hand net so maak, ok? So daar is die vorm, en wat beteken hierdie minus 4 Janel? As ek gaan kyk na die minus 4 daar so, wat sê die minus 4 vir my? Ek gaan die grafiek aan sy oorkies vat, en wat gaan ek dan doen? Meneer, ons gaan hem dan 4 eenhede afskuif. So, die grafiek is symmetries om die y-as gewees, het y is gelijk aan x terwyl mag 2, maar omdat ek hem 4 eenhede afskuif, beteken dat ek het een goeie idee, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, ek het een goeie idee dat die grafiek daar by geel moet gaan snij. Dit is nie die idee wat ek kry op hierdie oomblik, ok? So, kom ons kyk gaan. As ek so begin, kom ons begin met minus 3. As ek minus 3 sou invervang hier so, ok, wat is minus 3 kwadraat? Meneer. En wat is 9 minus 4? 5, meneer. So, daar kry ek 5, en wat beteken dit nou, min 3,5, daar kan ek omgaan, plot. Ek vat my volgende punt, min 2. Wat is min 2 kwadraat, Kornei? Dit is 4, meneer. Wat is 4 minus 4? 0, meneer. Nou, so kom ons gaan plot gaan die punt waar x min 2 is en y is 0 is precies daar waar die laserkie is. So die volgende moler, wat is min 1 kwadraat moler? Wat is min 1 van min 1? Is 1, en wat is 1 minus 4 moler? Min 3, meneer. So, by min 1, punt min 3, is x min 1, after by min 3, en daar gaan plot ek 'n punt. Dan kom ons kyk, as x 0 is, wat is 0 kwadraat minus 4? Minus 4. Meneer, ja, minus, ja. Sorry. So kom ons gaan kyk by 0, punt min 4, as ek daar gaan plot, daar is dit, en so gaan ek elke keer gaan, en ek gaan die antwoord insit en plot, antwoord insit en plot, antwoord insit en plot, antwoord insit en plot. En wat gebeur nou? Nou verbind ek die grafiek, en daar is my grafiek, y is gelijk aan x ter mag 2 min 4. My vraag aan jou, Kornei, het ons een tabel nodig gehad om ons te help om die grafiek te teken? Nee, meneer. Ja, nie rarig nie. Want ja, ons het geweet, die grafiekse vorm moet so wees, en ons het geweet, as om ons sy oorkies vat vanaf die oorsprong, dat ons geweet, hy gaan nie so by min 4 moet draai. En dan het ons geweet, hy gaan so deurgaan, ons geweet, hy gaan so deurgaan. Ons is nog nie heeltemal seker hoe ons die x-as net gekry het, nie, maar is nie rarig so moeilik nie. Julle gaan nou sien hoe ons eintlik die x-as net kan bereken. En nou, wat denk julle noem ons hierdie punt van die grafiek? Ons noem dit die draaipunt, meneer. Dis die draaipunt, maar baie belangrik is nou, as ons praat van 'n draaipunt, praat ons van 'n minimum draaipunt of 'n maksimum draaipunt. Watter tipe draaipunt het ons hierso? Daai is 'n minimum draaipunt, meneer. En wat is die koördinate van hierdie draaipunt, Zanelle? Is dit nie 0,-4 nie, meneer? Daar sê, die draaipunt hierso is 'n minimum en dit is by 0,-4. Baie mooi. En nou, Zanelle, wat noem ons hierdie as hierso? Wat noem ons die y-as in die spesifieke geval nou? Nee, ek weet nie, meneer. Suid-Afrika. Wat staan ja. Ons al? Ja, ons kan so sê, dit staan vir die symmetrie as. Okay? Ja. Okay, hierdie as deel hierdie grafiek symmetries. Hy verdeel hom symmetries. So daar is ons die symmetrie as, en die vergelyking van die symmetrie as, in hierdie spesifieke geval is, wat is die vergelyking vir die y-as? Dit is die lyn waar x oral wat is. Nul. Want daar is nou dat geleer, maar ons van vertikale lijn en horizontale lijn. So die y-as is een vertikale lijn, en is een lijn waar x oral dieselfde is, en x is oral 0. So dit is dan die vergelijking van die lijn. Nou kom ons kyk bijvoorbeeld, as ek vir jou sê, so, as ek vir jou sê, skets y is gelijk aan minus x kwadraat, plus 9.
Nou vergeet gaan van die grafiek hierso. Hy is gelijk aan minus x kwadraat plus 9. Wat er effect denk jy het daai minus op my grafiekie wat so gaan? Meneer, sorry, ik wil dat maar. Nee, sorry, Cornel. Hy draai om, hy is nou onderste boom. So met ander woorde, dit laat die grafiek reflecteer in die x-as. So dit maak dat my grafiek nou negatief is, ne? Of konkaaf na onder. Kom, ons stel het so. Nou vat ek hierdie grafiek wat konkaaf na onder is. Nou vat ek om aan sy oorkies. En Moller, hoeveel eenhede na bo gaan ek hierdie grafiek skuif? Om 9, meneer, excuse. So wat weet ek al klaar van daai punt dan, Moller? Daai punt is waar x nul is en wat gaan y wees in daai punt? 9, meneer. Baie mooi. Oké. En dan kan het gaan, een negatieve x tot die mag 2 term keer die curve om. Dit wil sê die curve gaan heeltemal omkeer. Oké. Nou kom ons gaan vir 'n paar vragies hier so doen. Die eerste vraag is vraag vir Moller. Skryf die koördinate van die draaipunt neer. Wat is die koördinate van die draaipunt, Moller? 0,9, meneer. Baie mooi. En Moller, sê gou vir my, is dit 'n maksimum draaipunt of is dit 'n minimum draaipunt? 'N maksimum, meneer. Dis 'n maksimum, né? Want die grafiek kan nie nog iets groter as 0,9 daar kry nie. OK. Ja. Volgende vraagietjie. Corneille, gee vir my die x-afsnitte van hierdie grafiek. Meneer, dit sal y, x is gelijk aan, ek weet nie. Tel gij so, dis op jou grafiek duidelik. Is het 0, gelijk aan 3, meneer. 3 of min 3. Of min 3, stel my saam, ne? Hoe het ons hierdie min 3 gekry? Jy het ook 'n idee? Ja, meneer, want dit is waar die parabool die x as sny, meneer. So, as ek vir y 0 maak, Corneille, dan krijg ek 0 is gelijk aan minus x kwadraat plus 9. As ek die minus x kwadraat oorbring, dan krijg ek x kwadraat is 9. En as ek die vierkant word te vaar, is dit x is gelijk aan plus of minus 3. 3. Dus ek ja, een minus 3 krijg en een minus 3 krijg. So daar is dit, x is 3,0 of x is min 3,0. Volgende ene keer, Zanel, skryf die vergelijking van die symmetrie as neer. Watter as is soos dan nou is my symmetrie as? Die y as, meneer. En wat is die vergelijking van die y as? Dis 'n vertikale lyn. Ja, meneer. En 'n vertikale lyn se vergelijking is altyd x is gelijk aan ietsiekie. En wat is x vir ons op hierdie as? X is gelijk aan 0. Baie mooi, Zanel. So x is gelijk aan 0. Is die vergelijking van my symmetrie as. En nou vraag vir jou vir die waarde van y as x is gelijk aan 4. So as x is gelijk aan 4, nou kom ons kyk na my grafiek. Hier is x1, hier is x2, hier is x3, hier is x4. So as x4 is, watter y maatjie van hom kan op die grafiek wees? So wat weet ek al klaar, kan ek 'n positiewe antwoord kry vir y? Of moet ek 'n negatiewe antwoord kry vir y? Nee. Dit gaan een negatieve antwoord goed wees, want as x4 is hier so, vandaar af moet ek afgaan aan die grafiek toe, so dit lyk soos min 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wat dit lyk so, y kan min 7 wees, kom ons gaan gaan terug na die vergelijking toe, Moller, as ek x met 'n 4 vervang, wat is 4 draad? 16, meneer. Waar moet een minus is? Minus 16. 16. Minus 16 plus 9. Wat gee daai antwoord vir my? Min 7, meneer. Min 7. So y is definitief gelijk aan minus 7. En nou vraag ek vir jou, en kom ons gee net vir Corneille. Corneille, vind die waardes van x as y gelijk is aan 5. So y is gelijk aan 5. Hoe lyk die lyn y is gelijk aan 5, Corneille? Is dit 'n horisontale lyn of is dit 'n vertikale lyn? 'N vertikale lyn, meneer. Dis 'n? Wag, is 'n horisontale lyn, ja, sorry. Dis 'n horisontale lyn, né? So kom ons kyk, hier is x 1, 2, 3, 4, 5. So dit voel vir my, um,
Daar kan ik die lijn is gelijk aan 5 kan ek gaan intrek, né? 1, 2, 3, 4, 5. So, my vraag aan jou is, Corneille, wat is die x-waardes waar hierdie lijn is gelijk aan 5 die parabool sny? Meneer, x is gelijk aan plus 2 of min 2. Dat wil sê, ons lees het hier af. X is gelijk aan 2. Of ons kan het hier gaan aflees het op die grafiek. En ons kan sê, maar weet je wat? X is gelijk aan minus 2. So, dis net 'n bietjie vir julle te sê, welkom by die behandeling van grafieke. Dis hoe ons grafieke sy antwoorde kan gekry. Dis regtig eintlik glad nie so moeilik, né? So, dit is net eintlik dan basies hoe kan ek julle sê net so 'n bietjie kennismaking met parabole en natuurlik hoe ons teorie rondom dit kan gaan toepas. En dan wil ek julle sê graad 10, ek hoop julle het vandag redelik baie in hierdie les geleer. Dit was die les oor parabole. Maak seker jy verstaan presies hoe lyk die vorm van 'n parabool, as dit positief is of as dit negatief is, wat gebeur as ek hom aan sy oortjies vat en rondskuif byvoorbeeld, en op die einde van die dag wat is my as van simmetrie en watter invloed het die getal voor x kwadraat op die grafiek, is hy dan nouer om die y-as of is hy dan byer om die y-as? So hier is alles goed wat jy weer oor kan gaan kyk om seker te kan maak juist op hoogte van al die teorie wat ons graag wil hê jy rondom parabole moet ken vir deel 1. En dan vra ons vir julle om ons dan net weer saam met ons te kyk na ons volgende les. Ons volgende les gaan dan les 13 wees en dan gaan ons weer so 'n bietjie verder met parabole werk. Van ons klomp hier so by die Hoër Volkskool op Potchefstroom, ons sê baie dankie dat julle vandag saam met ons gewerk het en ons sien uit na les 13.